De les van vandaag is, wie als God? Oké, okay? In Afrikaans, of in Engels, het who is God? Oké, okay? That's today's lesson. Oké, okay. So, ik wil net gewoon voor jullie vragen. Jullie is pas nou jong mensen, jullie kennen jullie praat altijd van die jaren, jullie kennen daar zijn jaren wat boer die wolken, ver boer die wolken is, wat jylle, al jylle, alles van jullie zien. Maar vertel me een beetje, wie denk jullie is God? Je bent allemaal stil, je bent nou opgeroepen, nou zondags, nou ge, nou wazen en nou kan jullie niks zien. Oké, maar Jacob man, enige iets, moet niet bang is hier, hierso moet je niet bang is om te praten, ja. Nou, praat ook. Enig iemand, ja, wie is die persoon? Ja, maar jy bedoel kaderig. Huit de mannen post. Ja, kom. Enig iemand, anybody? God. Ja, wie is God? Is God de boom? Ja, hij is almacht. Je ziet, ik wil even met praten, zoals Baal. God is een geest, dat is bij je goed. Daar is eigenlijk 100%. Je bent hier, hij is almacht. Kom, Melanie, yes. Misschien is iemand om te spelen. God. Praat? Zij zegt God is een man van boven. Yes, correct. Yes. Wat is God? Wat is God? God is die vader, die zoon, en die heilige geest. 100%, jullie geven hulp aan de klant. Amen! Yes, let's go with jullie beest, guys. Oké, okay, next, kom, ga naar die volgende slide toe. Tell me, who is the Holy Trinity? Jovan. Wie is die drie enigheid? Jovan. Wacht, kan jullie gaan wegkijken? Wie kan gaan wegkijken? Jovan. Die is voor die Engelse klas. Jovan, de kantie. De camera kan zien af. Sorry, ik zie de screen. I have to zoom in. Oh, oké. Okay. Sorry. Can you? Oké, het is fijn. Yes. Yes. Als je rood is gewoon, die is wat aan je goed nu. Als je zegt, als je mijn zoon zit, als je zegt, ik kom nog kiezen op. Als ik kan slapen hier, als je van die jaren verraakt. Die ga je me houden. Oh ja, ze wil net zien, ze wil zien dat ze hele. Maar die klas is op mijn school, dat is te kunnen, zoals je moet zien. Ik heb elkaar luisteren. Ja, we gaan rooien. Oké, het is goed hier, goed, hè, guys. Oké, okay. Wie is die drie enige? Die vader. Ik ook. Okay. Ik ook. Die vader, jij recht. Ik zie jouw moeder. Die wereld is op hier. Die Heilige Geest. Vader, die ziel in die Heilige Geest. Vader, die ziel in die Heilige Geest. Die Vader, die woord in die Heilige Geest. Die woord later, die ziel, want die woord het die kan ons wel reden. Stoelen. Ik wil naast van die woord. Kan maar kan zien. Die woord van God. Wanneer? Die woord van God het in die hemel met die Vader en die Heilige Geest geblei. Maar die woord van God het hulle drie aarde toe gekom. En zijn naam was? Jesus. Jesus is niet die vader, hij is die vader se seun, die woord van God. En hij het later Jesus geword wat die seun van God genoem is. Hier is iets niets wat jullie kan leren. Jesus het later, wat die woord van God was, word later die seun van God, Jesus van Nazareth. Of mensen ken hem nou Jesus Christus. Hij het genoem in die Bijbel Jesus van Nazareth, want hij het van die stad Nazareth gekomen. Oké. Okay. So alle drie werk as een team, hulle is die drie eenigheid. In Engels noem ons dit the Holy Trinity. Ok, hulle is die drie verskillende gode nie, hulle al drie maak een God. Ok, let's go to the next slide. Ok, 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 die was vir die Engelse student. Ok, die drie eenigheid, nou gaan vir julle nog een paar dinge leer van hulle drie. So die vader, sy Hebreëse naam is, die vier letters, hulle noem het in Engels, Tetragrammaton, Godse naam, Yahweh. Maar in Latijnse naam is Jehovah. So die naam, is, die Latijnse naam vir die naam is Jehovah. Dis kom hoor julle, baie mense sê Jehovah, maar sy original naam is Yahweh. So as jy uitskree Yahweh, dan hoor die vader vir jou. Maar dit betekent God. Dit betekent die letterlijk Godse. Oh ja, die is
Ja, die is gezegd, ja, maar die is Godse naam. Pap, jouw vader, die pa van de hemel, hemelse vader, zijn eigen naam. Oké, okay, let's go to the next one. Yahweh. Yahweh. En wat is de Latijnse naam? Jehovah. Oké, okay, let's go to the next one. Die woord, wat ook die seun is, zijn Hebreeuwse naam is Yeshua, recht? Maar zijn Afrikaanse naam of zijn Engelse naam is Jesus. Ons ken hem als Jesus of Jesus, maar sy Hebreërse naam, toe hulle vir hom in Hebreërs genoem het, was Yeshua. Maar onthou, hy het nie Hebreërse taal met gepraat, hy het uiteindelik in Engels, die taal was Aramaic. Die moslims, hulle praat Arabiek, maar Jesus het Aramaic gepraat. So, sy naam was Yeshua, sy Hebreërse naam. Weet dit daarmee? Oké, okay. Die voorene is, die derde is, Heilige Geest, sy naam is die Geest van God. Jy sal sê, mense gaat sê die Geest van God, of die Geest van Jesus, is ook Geest van Jesus, maak jy saak het. So, al drie is baie belangrik. In die Oud Testament het die Vader, hy was meestal daar. In die Nieuwe Testament is het Jesus. En nou op onze tijd is het ons Heilige Geest, en ek het ons Waldo gesê vandag, die Heilige Geest is die ene wat langs hom staan, maar as een dag as die Heilige Geest binnen hom kan instaan, dan sal hy minder sonde doen. Want die Heilige Geest is die ene wat vir jou sê, moet dit doen nie. Maar, en die Heilige Geest sal ook sê dat die mense daarachter wat nabij sy lien is, hulle sal allemaal focus, verstaan julle soos die. Ok, recht. Wat beteken Trinity? What does Trinity mean? Wat beteken die drie eenheid? Let's go. Kom, julle is makkelijk. Die waarde, ja. Wat beteken drie eenheid? Wat is die eenheid? Dit was een fantastische vraag. Ek weet nie hoekom het hulle gelag nie, want dit is een goeie vraag, want jy kan ook vir my een vraag vraag. Eenheid beteken een, hulle wil een. So wat beteken drie eenheid? Oké, incorrect. Is makkelijk, jylle, dis in die woord. Drie eenheid. Oké, let's go. Nou was hulle wat God een. Drie in een. Dis wat drie eenheid beteken. Destiny, why you? Oké, yes, you can. Yes, basically say so, yes. Maar drie eenheid beteken, die woord drie eenheid, ek praat nie wie hulle ding is, he. Ek praat, wat beteken drie eenheid? So dat jylle net weet, of Trinity. Drie in one. Ja, dus well done Karen, deze 3 in 1, 3 in 1. Oké, okay, hier begin. Die 3 in 1. Yes, oké, okay, kom, ons gaan naar die volgende. Oké, okay. Weet, kom, vraag julle, wat is die oorspronkelijke naam vir God? Jesus. Ja, Tino. Jesus. Wat is die oorspronkelijke naam voor God? Oké, nou guys, ek praat nie, wat is Godse eie naam? Ek praat, wat is die oorspronkelijke naam vir die naam God? Almachtig. Oké, kom ek gee vir julle die antwoord. Of kan ek vir julle toe? Heilige Geest. Die clue is, die naam begin met die E, die letter E. Almighty. Nou kan julle nie vir my sê, yes, wow, nie. Iemand was bijna bij. Almachtige. Let's go. Elohim.
Yes, dit is God se woord. In die Hebreërs, as jy Hebreërs in die Hebreërs taal, as jy sê God, beteken dit Elohim. Elohim. Oké, okay, guys, jullie moet stil wees, nee. As jullie antwoord vir vraag het, dan kan jullie praat. Moet nie net uit verband het praat, is dit. Oké, okay. Elohim, hier is iets niets wat jullie kan leer. Die original naam vir die original naam vir die woord God is Elohim. Oké, en hier is nog iets. El, as die woord El, die twee letters leeg, dit is een elke Engelse naam. Soos bijvoorbeeld Michael, die twee letters is ook aan die einde van die twee namen. Dan weet en Vialtino. Oh, that's a good one, yes. That's a good thing, so die weet jy hoe die Heere baie in jou leven is. Vialtino. Gabriel ook aan die einde van die twee letters. Gabriel. Jy sê Engelie. Jy en die jou. Ja. Maar dat is de magische zaakje. God is nog steeds bij jullie allemaal. Ja, dat well done. Okay. Oh, sorry. Okay. Wow, jullie monden man. Okay, guys, let's go. Let's move. Wow, jullie monden man. Okay, guys. Are you guys? Shh. Kan het smort dan? Ja. Of is je daar gewoon nog bezig? Ja. Moet je het samen is of moet dat niet in je naam is? Die I en L. Ja, met dan. Met die I en L. Maar iemand luister. Doe die samen. Als je maar zit, dan moet je het goed doen. Gisteren. Doe die samen. Please. Laatste kaas. Dan moet je naar de uitschot. Oké, ja, ik ga. Ik kan over jullie allemaal duidelijk zien. Zo, ik is er. Oké. Wat is Godse nummer? 7. Jullie niet zeggen 7. 3. Dank jullie. Hij zei 3. 6. 6, oké, kom eens zien. 7. 12. Wel gedaan van jullie. Maar Monies was. Ja. Ja, Monies was een soort darbatie. Oké, let's go. Ja, en daar is een fun fact ook. Hij is een christen, hij kent van Jesus goed. En dus hoekom hij bij goed is, want hij weet hij zit al zijn eer van die arm van God. Yes, correct. Yes, oké. Dus kom sien jy altyd, hulle sal iets soos die doen. Iets soos die. Ja. Iets soos die is vir die Here. Oké. Let's go, next question. So as julle altyd sien die letter 777. Ek het 777. 777, yes. Ek het nog op ons gemeente naam. Het is vir die Vader, die Seun of Jesus en die Heilige Gees. En die lotto, het julle gesien daar in die movies, in die casino, 777, daar weet die mense, geel. Ja, as alles op 7 was. Yes. Vader Jesus. As julle kan dan so met hom, wing. Oké, let's go. Wie is die Vader? Kom ons, ek gaan van julle vraag. Yes, u bent gesê God. Ja, gedaan. Jesus. Onze Vader. Nee, het is... Hy is jou machtige man. Hy sê, yes, wel gedaan, hy is een van die antwoorde, wel gedaan, die is reg, Marcelo. Jalom. Zeg hem weer. Jalom. Jalom. Nee. Maar oh ja, dit is God, dit betekent God, dit is God. Yes, wel gedaan. Oké, maar kom eens gaan dieper in. Marcelo, laat het zeggen, zeg. Hy het gesê, onze Vader. Oké, kom eens zien wat die antwoord is. Dit is Jesus' Vader. Het was Jezus. Oh, het was Jezus. Sorry. Onze Vader. In Engels is He's the manager of all things. Everything exists because of Him. Sorry, die is voor die Engelse mensen. Jezus' Vader, dus Jezus' Vader, echt. Eerstens. Dat is onze Hemelse Vader. Marcel het recht hier voor een handenklap, guys. Wat nog? Hy is die bestuurder van alles niet en oud. So alles is in God sy, die Vader sy hande. Hy alles bestaan uit hom. Niks, ons, die aardbol is baie klein in sy hande.
En ek wil vir julle sê, toe julle nog klein was, voordat julle aarde toe gekom het, het julle op God se God die Vader se hand gespeel, dat hy altyd vir ons stories vertel van wat ons gaan doen in ons toekoms hier op die aarde. So hy het geweet dat julle gaan hier wees, hy het geweet dat julle eendag gaan vir hom ken, maar hy het geweet dat daar ook sonde in jou lewe gaan wees, want hy dit is nie wat hy gebeplan het vir jou. Okay. Oh ja, sorry, maar ek is 'n mix van Engels en Afrikaans, jammer. En alles bestaan uit hom. Alles, alles wat jy kan sien hier rondom, alles in die wêreld. Alles is deur hom, God die Vader. Hy's baie powerful. As kyk hier, God sit, luister hier guys, God sit mos nou so op sy troon. As hy sê en daar's engele wat rondom hom vlieg, reg? As hy sê pinkie net so op beweeg, dan val hy engele dwaak teen die muur. So kragtig is God die Vader. So dis hoekom as jy aan God uitroep, alles is Jesus, né? Hy sal jou kom help en hy het al die krag in die wêreld. Al die demons moet vlieg. Hulle is te bang vir hom. En die demons, hulle is daar om die mense te veg te vat, om mense hulle te laat sondig. Maar as die demon lieg, as 'n demon vir jou lieg, dan het God die reg om by demon uit die hele uit die wêreld uit te vat, uit alles uit en nie net vir hom jalte te stuur, maar aan 'n droë plek te stuur. Die demons hou nie van die droë plekkie. Dus hoekom is hulle altyd in plekke waar daar mense is en hulle moet 'n liggaam hê. So as jy standbeeld het, as daar 'n statue is in jou huis, alles is 'n statue van 'n kat, 'n kat, 'n demon kan daarop gaan want 'n demon het 'n liggaam nodig. Daar's nog 'n ding wat jy kan leer. Okay. Ornaments. Hier is byvoorbeeld die Vader se hand en dan hier is al die babetjies. Ek kan nie sien dit dan. Okay, luister gou, jy sal net vir julle gou iets sê, nee. Die is 'n painting van 'n meisie wat se naam is Akiana. Sy was het God het vir haar hemel toe gevat en vir haar dinge gewys hoe dit lyk. En daar's nog dinge, daar's nog picture up, daar's eintlik 'n painting van Jesus. Julle gaan sien hoe Jesus regtig lyk. Maar ek wil vir julle sê dat hoe groot die Vader is. Ek kyk hoe klein ja, maar dis hoe hulle lyk as hulle in mama se maag is. So God ken almal. Hy ken almal by die naam. Hy ken, dis hoekom is almal spesiaal. Want voor julle hemel aard, sorry, voordat julle hemel aard, luister gou guys, julle moet almal luister wat julle maak by 'n bietjie voordat ons aard toe gestuur word. As ons hier by die Vader en hy ken vir jou, hy ken jou, hy ken hoe jy is, hy choose your personality, gaan jy stil persoon is, gaan jy sagte persoon is, gaan jy meer persoon is wat baie van praat, as jy persoon wat baie jokes wil maak, hy kies dit als vir jou, dis ek kom, so hier is al babiekies, okay, wie is Jesus, of hoe is Jesus, dat is al dat change, jy is Afrikaans, okay, wie is Jesus, God is dan, Jesus, okay, hy is die woord, well done, Hope. That's a good one. Okay. Do I invite you to say? He's not the Holy Spirit. Jesus. Van God. Well done. Hey, is he seer? Well done. Hy is die, wat sê Oswaldo? Heilige. Heilige Geest. No, he's not. Hy sê jylle vir ons as kaper. The Creator. He is the creator wel, ja, dis goeie idee, hy is nog steeds, God beteken, hy het alles gemaakt, so is hy wel dan. Anybody else? Monique, do you have anything? Niks. Nee, sy ken, moet nooit sê sy ken niks, want jy vervloek haar, en jy moet daar bestraf, Monique. Yes, anybody? Celine, weet jy nie iets sê, maar Jesus. Vader is okay, kom eens. Okay. Oh, hij zei zijn vader is hier wel daar. Okay. Kom maar zien die antwoord. Hij is zo pa, hij is zo pa. Is je al gereed? Mijn God. Jij hebt zo gezien. Aarde bestaat niet om. Dat is die vader. Kom op, kom eens zijn woorden. Want het was eigenlijk recht. Hij was recht. Ik weet niet van wat lacht jullie niet. Ik weet niet van wat lacht jullie niet. You see? Hij bestaat niet. Maar ik wil net een paar. Luister gewoon zo. Die antwoord is, die aarde is eintlik gemaak uit Jesus uit. Gaan julle nou wys. Ok, hy is eerste die woord van God, yes. God die woord. Ok, die tweede is, hy word ook die seun van God genoem, die gesê,
Wel dan, Julian. Oké, wat nog? Kom eens van tijd. Zijn belangrijke titel is die Christus. Je moet die leren. Hij is die Christus. Christus, die andere woord van Christus is Messias. En die Messias betekent, hij is die gesalde heiland. Wat ons red van onze zondes af. Zie, dat is zijn rol. So, jullie sal altijd hoor Jesus Christus. Christus is die Jesus van. Of Jesus Christ. Christ is die Jesus is sy rol. Dit is net sy positie, nee. Want hy is die Messias. Basically, die positie is een superhero wat we allemaal sê. Dit is wat hy is. Hy is die wat jullie red van jullie zondes. Hij was een baie immature, wie dat hij gesê? Help me, help please. Maar ik heb tegen hem, ik heb gezegd, oké, let's go guys. So die is hoe Jesus originally likes. Mensen teken altijd van liewe Jesus met strijdhaare, recht? Sy haare is hulle krullerige haare. Hy krullerige haare. Hy het blauwe. En hy het blauwe, yes. Nou die van. Hy het meestal blauwe, so ook alle kantje uit. Yes, die nou. Van, nou haas, al hy tegen my klas, en hy sê, niemand weet eindelijk hoe lyk Jesus. Dit is een leer wat hy vertel, Jesus vat van baie mense in hemel toe, baie kinderkies ook, hy vat, dit is een leer, daar is mense wat van Jesus sien, vooral die meisiekie, wat gebeur het is, sy was hemel toe recht, die meisie wat hy geteken het, ek het nou die foto van haar, nou gaan die hele volgende week luister, as die Heere se wilde is, en ek onthou, die Heer het van haar hemel gevat, en sy het vir Jesus gesien, recht? Ek het ook vir Jesus gesien in my droom, en hy lyk regtig so, ek sal iets vir julle liggie. En daar is nog, ek sal wille nog foto's of paintings wees nou, nee, hierna van julle. Maar, sy het gesien hoe hy gelyk het in die hemel, maar toe sy aarde toe kom, toe sy vergeet hoe lyk hy een bietjie. Toe is dit daar iemand, een timmerman, letterlijk, want hy was ook een timmerman op die aarde, een kapente, iemand wat met hout werk en huise bou en kassebouw, het by haar deur gekom en hy wil iets iets gefiks het, maar toe sy die dochterkie, sy was 8 jaar oud vir haar ma, mama, hy lyk net soos Jesus, en toe vat hulle sy gezicht en paar van sy gedeeltes van sy gezicht en toe paint hulle net een bykie van sy gezicht, maar die is Jesus, die als is Jesus van Jesus. My pa gedees die man sy gezicht. Ok, ek gaan julle nou wees hoe Jesus hulle toe jong was, en ook toe hy, julle nie kies. Papa, dat is nie kan. Ja, die is nog een ander painter wat sy gepaint het. Jesus, hy is bezig om vir die vader, hy is bezig om vir die vader te sê, vader vergewe vir hulle sondes. So dis wat gebeur as hy, sien, Jesus is die ene wat, luister gauw julle, Jesus, Jesus is die ene wat vir die vader sê, vader vergewe vir hulle, vergewe vir Dwayne dat hy gebekleed, of vergewe vir Julian dat hy altyd so sport vader, asseblief vader, of vergewe vir Celine dat Celine nie wil luister by die huisie of iets soos die, of vergewe vir Tino as Tino kwaad raak, of vergewe vir Hope as Hope ongehoorsam is in die klas, bijvoorbeeld, maar ek het een voorbeeld nie julle, dis wat Jesus doen, hy is die ene wat vir die vader kan sê, vader asseblief, want hy het op die kruis gesterwe. Hy was die ene wat gewillig was om op die kruis te sterwe. En vir ons. Vir ons sondes, yes. Ja, oké. Hoeveel disciples het Jesus? Jesus het... Hoeveel disciples? Allemaal nou, sy mijn, die mijn was 12. Hoeveel disciples? En toe het Judas was nou vir die duivel gewerkt. En toe was het 11, maar... hy het baie, ons is, jylle wat hier sit, as jy vir Jesus volg, as jy disciples. Soos jylle is letterlijk nou disciples, want jylle leer. Disciple is iemand wat leer, een leerder van Jesus. So jylle leer nou van Jesus, so jylle is disciples nou. Oké. Hoeveel het was? Ok, hier is hy gelijk toe hy nog jong was, hy was baie jong hier so, en jy kan sien hier, jy kan hier sy oor is een bietje blauwerig, maar hier het hy, sien van die klein ouderdom af het hy al gebid, so dus kom het jylle al van die jong ouderdom af bid, want hy het self gebid toe hy aarde toe was, alhoewel is hy God, nee, hy het alles gemaakt, die vader was nou ook nog steeds in die hemel, so hy is hier op die aarde, hy is die mens geworden, die vader is nog steeds allerhoogste, die groot gees, en helder gees, maar hy is die ene wat vlees geworden het, hy is die woord van God, wat vel op, wat mens geraak het, so hy het nog steeds gebid, al is hy God, hy het nog steeds gebid, maar hy wil vir ons gewys het, dat ons alles dit moet doen, ja, en hy was baie gehoorsam, ja, dis wat ek weet, en nog een fun fact is,
hy hou baie van om te lees en om te skryf. Dus kom is daar net 10 geboeie. Daar kon meer as 10 geboeie gewees het. Maar het was sy keuse om die 10 geboeie te maak, want hy hou nie baie van skryf nie. Hy hou baie van lees. Uit die twee uit. Ok. Die soe gelijk toe hy 14 jaar oud was, reg? En nie, luister gauw hier so. luister gauw hier so. Hier weet ek dat, luister, hier weet ek dat hy met die vader gepraat het, terwyl hy so jong was, kyk hier, terwyl hy jong was. As ons aarde achter. Ja. Waarom lag jylle? Terwyl hy jong was, reg? Het hy so met die vader gepraat oor die nuwe hemel en die nuwe aarde wat hulle gaan maak. En ek weet nie, ek dink as die groep, maar ek weet nie, ek is nie seker nie, maar ek weet hier is die aarde, maar hier was hy net op die aarde, sy het maar net die painting so gemaakt, hier achtergrond, maar hier is die aarde, soos ons later gesê, so dit was wel gedaan, hy het daar opgeleid, maar ja, die Jesus toe hy jong was. Doe, kan jy nie sien? Sorry, ja. Ja, die waren zo. Maar nou kan hij kan het niet zien. Ik zal het nou weer. Wat kan je? Ik kan je zien. Wat is het? Ik kan het nog een beetje laten zien. Ik zal het weer zoeken. Ik zal het both ways. Oké, okay, hier is die volgende ene. Hy was hier een beetje ouder, hy was 19, denk ek. Maar hier is ook net een painting wat sy gepaint het. Maar hy is baie blij in die ene. Ah, dan kruis al. En hieronder, hier is die wolke, nee, hieronder is al die, is die hele wereld. So, jy kan hier die gebouwe sien, hier daaronder. Hy is, ja, Yeshua. Ja, jy sê wat, jy kan sien, ja. Wat is dit? Ja, as waar, ja. Wat is dit? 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 Wat is Ja, dat is een balk in die boer. Dat is een balk zo lang bij die balk. Je kan een paar gebouwen zo krijgen. Ja. Gepaint. Ja, die reden ook om zij het, God het laat zij zo goed kan paint. Ze kan paint en ze kan, ze kan gedachten ook schrijven. Oh, die waren. Ja. Toen hij mensen wist, via gereden, is weer een grotere rol. Ja. Yes, sorry. Ja, hy was soos ons. Ons is hy soos een normale groot kindje opgegroei. Een normale lange man. Ja. Maar hy kan homself baie groot maak. Nou dat hy terug opgestaan het van die dood onthou wat hy was op die kruisgesterwe. Toe gaan hy in sy graf, maar toe staan hy weer op. Hy het homself op in die lewende gebring. Hy het homself in die lewende gebring. Ja. Toe hy 3 dae af jaal toe gegaan. En hy het ons gesê, toe hy het ons gekom in een witte natie, toe sê hy gaan ons in 3 dae weer opstaan. Yes, en toe in 3 dae, toe staan hy weer op, toe gaan hy op, en toe gaan hy op jubel toe, en nou, hy het nog steeds, hy 3 dae was in die jylen. Yes, hy was, en hy het die duivels alles gedestrooi daar, nie gedestrooi, hy het gezichtig gedestrooi, met vier, die vier het uit sy hande uitgekom, en hy het die sleutels van die dood van die duivel afgevat. So dit beteken nou, dat as iemand sterwe, kan Jesus wel nog een kaart gee. Daai tyd as jy sterwe en jy het gestorwe, strik jou toe. As jy heilig was, gaan jy paradijs toe. Ok, en oja, hier is nog een ding wat ek vir julle kan sê, een mystery, of een secret. Die vader en die woord, die vader het vir die woord gesê, as jy kan net kiese, jy kan eider besluit om aarde toe te kom, maar as jy kies om aarde toe te kom en jou naam gaan Jesus wees, sal jy nooit weer soos die woord van God lyk. Soos hy het nie soos die gelyk. Jesus het nie altyd so gelyk. Of met die bruine hare, Jesus. Hy het kragtig gelyk soos die vader. Hy het ook wit hare gehad. Hy was powerful, sterk. Maar hy het 'n keuse gehad. As jy kan kies om soos Jesus te lyk, of soos die te lyk soos Jesus, jy sal nooit in for eternity, vir ewig, sal jy altyd so bly. Jy sal nooit weer kan change. Maar daar is engele, die engele wat beklei, hulle noem hulle die leerskare of die house van heaven, of die leerskare.
Hulle is die enigste mense, engele, type engele wat vir Jesus nog die woord van God noem. Oké, okay, hier is een ander, het sê toch die gepijn, Jesus. Yes, nee, sê? Wie is oma? Yes, correct, guys. Sê nou, hy het nou uitgemis, nou sê die, wat yes, die is. Ik kan nie sien nie. Kan jy my sien nou? Was dit fucking toe nog? Ah, nee, hy is, dis ek dink, dis hoe hy nou lyk, in die jimmel. En in die jimmel lyk jy jok, in jou geval, maar dis hoe hy lyk. De vader. O ja, ja, die is nog een ding. Die vader, alhoewel hy het wat hare, hy is baie groot, hy lyk eigenlijk soos een jong man, in sy toontjes, het jy dit geweet? Because allemaal in die jimmel lyk jong. Behalve as jy een babiekie is, of as jy een kindje is, as jy een babiekie is en jy het gesterwe, ja. Dan sal jy die jimmel een babiekie blij toe dat jou ouders, wat vir jou verloor het, toe jy babiekie was, hulle sal dat jy daar, hulle sal vir jou opgroei, of ja. Naar jou kyk, toe dat jy groot raak. En jou, die oudste wat jy kan lees is, tot like soos, iemand like wat hulle poortig is. Soos jy gaan like soos jy is 20 jaar. Allemaal in die jimmel lyk so, behalve daar is jong kinderkies wat opgroei, of hulle blij die ouder op tot hulle familie terugkom, dan sal hulle familie sien hoe hulle daar groot word. Maar dis hoe Jesus lyk, op die oomblik, ja, het is baie naby aan Jesus lyk, sy haar is bruin, krulhare, hier is sy haar, sy oor nie so blauw nie, maar die rede hoekom sy oor blauw is, is want die vader sy oor is blauw, en sy oor is nie net blauw van blauwheid, is eintlik blauw vier wat uit die vader, wat in die vader sy oor is, blauw vier van liefde, ja, dus, en Jesus kyk baie in die vader sy oor, ja, oké. Okay. Next, who is the Holy Spirit? Let's go to him. Hy is die derde persoon in die drie eenheid. Hy is die derde lidmaat van die drie eenheid. He's the third member of the Trinity. Who is the Holy Spirit? Wie is die Heilige Geest? Ah, is nie, Jesus nie. Is die Heilige Geest, yes? Ek gaan gewoon change, moet ek. Oh, as ek jy kyk, die is die Heilige Geest. God is the Holy Spirit? What? Die Geest van God, yes. En God is the Holy Spirit, yes. Jy sê dit in Engels as jy hulle dink. Anybody else? Dan gaan iets, oké, jy die vader, jy het Jesus, en jy het die Heilige Geest. Wie is hy? Die Heilige Geest is die vader. Die woord. Hy is die geest van die vader. Hy is die woord. Hy is die woord, Jesus is die woord. Hy is die een. Hy is die een, wat wat? Hy is die geest wat langs jou is. Hy is die geest wat vir jou naar die ewige lewe toe bring, yes. Well dan. Hy verlaai jou op jou rechte pad. 100% correct, Tino, give him a hand, everybody. Hy is die geest wat langs jou. Okay. Let's go. Hy is God die Heilige Geest. Well dan. Okay. Hy is die raadsman. As jy nou as wonderbaar raadsman sterke God, hy is die raadsman. En hy is die ewige vader. Ah, die vader is die ewige vader. Wat, sy het geprobeer, sy moet nie altyd net uitlag en huis. Hoor julle. Hy laat jou sleg voel, van as jy een sonde doen. So as jy een rand gesteel het, of in die huis, op die kas, en daar een rand op die tafel geleg, en jy moes het die gevaar het, want iemand het het gauw nodig, hy het gauw daar getoond toe gehad, jy vaar nou die rand, Heilige Geest is die ene wat vir jou laat in jou gedagte wat jou moet dit doen nie aan jy, en jy selfs begin slecht voel, jy gaat sommer terug sit, want jy voel, want hy, jy besef, as hy wat by jou is, hy sien alles. Ja, as ek iets wat, as jy my as in my huisje, ek dink dit jou altijd, as ek nou sien in my maal verhaal, my wist nie waar, ek kan my daar aan, en daar gaat ek nou sê, ek was al nie meer in my huisje, so, dit is die Heilige Geest. Dit is die Heilige Geest wat by jou werk, en ook, is ook jou engel, ne, onthou die, hulle, allemaal werk saam, Heilige Geest sê vir jou engele, en jou engele is maaskie vir jou, ok, want because hulle wil jy met in die moeilijkheid kom nie, en hy onthou vir jou alles wat Jesus in die Bybel gesê het, dus kom, laat ek vir julle die 10 geboeie leer, want dit gaan hy wees, sien, hy is net so belangrik as die ander twee, dit gaan hy wees, wat vir jou gaan sê, as jy nou alleen vertel, en jou en die juffer sê, bijvoorbeeld Dwayne, het jy gecheat in die toets, en jy sê, nee jou vrou, Heilige Geest sal, luister ek wat ek te voordeel, Heilige Geest sal laat, die skrif, moet nie lieg nie in die 10 geboeie opkom in jou gedagtes, en dan gaat jy vir die juffrou sê, eindelijk juffrou, ek het gecheat,
Para que salga de mí. Iván. Iván. Je bent niet zo boeiend leer, dus hij was nog, hij was niet daar eigenlijk. Ja, sorry, zeg maar. Ik heb een klasse daarna toe om PT te doen op taken op een dag. Dat ik kan nog gaan, als ik drie op het, drie of vier op het ging, wat ik aan te zetten, dat zou stil zijn. Tijd op, als je tijd, 5 minuten als je tijd op was, dan ben je taken. Maar als niet zomaar. En toen was die, ik mijn eigen goed te schrijven, we komen te mijn huis en we die lazen in. Dus zei ik toen, ik heb alles regeld in de concurrentie. Al 5 of 6, deed ik nog een eigen van, het is geschreven keer, ze maken keer, we komen daar naartoe. Maar ik heb geleerd, dus ik heb er ook, toen ik dat ook al niet heb, dat is er een vijf. Ik heb ze maar toe weer, maar ik heb geleerd. Oh man, dat is een zonde wat je gedoen hebt. Ze zijn nog voor de jaren, ze is ja, maar je moet naar die juffrouw toe gaan en van die juffrouw zei, juffrouw, ik heb geleerd. Want die jaren het gezegd in die gebed, dat heeft jou geleerd. Juffrouw, jaren, vergeef me van mij zo, dus, zoals ik ook mijn schuldenaars vergeven. Of vergeven voor ons voor het schuldenaars, yes, zoals ik ook het schuldenaars vergeven. Jij moet voor alle vergeven, en voor alle die waarheid vertel, zodat lieve Jezus voor jou kan vergeven. Want je kan niet voor lieve Jezus, ja, maar zeg maar, dat hij als iemand voor jou sorry zegt, dan wil jij die vallen vergeven, zo jij moet ook vallen vergeven. Tino is gezegd. Ja, sorry Tino. Ja, die waren ook als ze alle, misschien ook als ze alle niet, alle die had ziet, want waren sommige waren ze, als ze alle ziet, had die waren onder de taak, ons gaan, ja, ons kreeg. Oh, maar dat schier je op taak. Dat schier het op. En dat doen zij. Dat schier het op. Dat doe je op, zeg op. Zo, juffrouw, als juffrouw niet goed aanzet, maar... Sommige kan eens maar goed op al aan. Dat is net zo'n keer, ik heb dat ook gedoen, maar ik heb gebeleid. Die waren, dat is zo'n kennis, als alle taak krijgen, en alle kinderen aanvoed. Nou, sommige kennis kan ik niet goed aan. Hij schrik, als ik een paar van die kennis, ik weet niet hoe moet ik nou daar aanvoed. Dat is bij je lichtzinnig. Maar anyway, hoe moet ik dat hier doen? Zet het in Afrikaans? Ja, sorry. Haal ik hier allemaal kijk? Oké, een andere manier om Jesus te zeggen, kom Jesus Christus! Oké, kom eens zien. Gecheat. Correct guys, wel daar. Yeshua HaMashiach. Dan gaan jullie weer vragen, dat afsluit, slide afsluit. Ondou weer, dat is Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Yeshua HaMashiach. Ja, ik wil voor jullie zeggen, wat de taal is die?
Hierdie taal is, die is die Hebreeuwse taal. Ja, die is Hebreeuwse taal. Oké. Okay. Wacht even jullie vragen, is Ethan wakker? Oké, als het een boring is, dan is iets fout met deze duivel. Oké. Hier is Adam en Eva jullie, dat is die pointing wat zij ook gemaakt heeft. Van Adam en Eva. Hulle is nie jou toe nie, hulle het mis nou jammer gesê vir die Here, al het hulle fout gemaak. Hulle is hemel toe en weer het vir hoeveelste keer gaan weer sê, julle sal nie onbeskof. Wat die eerste keer wat hy nou die prentjie sê aan Adam nou. Nou ek het pa jaar te wat ding Adam sy haar en lam, maar nou wat hy sê nou is dit ook nou as hy lam. Wel, dank die Here dat hy prent in jou gedagte gesit. Want ek het gesit, want ek het altyd gedink Adam het kort daar. Want ek het altyd gedink Adam, daar is een eten. As soos eten sy haar altyd Oh, ik zie niks, en ik wil voor jullie ook zeggen, nee, stop met de gauw, mag ik voor jullie iets zeggen? Allemaal heeft niet van hulle toe gekomen, luister hier zo. Allemaal heeft niet van Adam en Eva gekomen. Hulle was die eerste twee mensen wat God letterlijk gemaakt heeft, wat Jesus gemaakt heeft op die woord van God. Maar God heeft andere mensen in andere landen en bij hulle ook gemaakt, wat niet van hulle gekomen heeft. Maar hulle twee het bestel van Abel en Kain gemaakt. Thuis ek kom met Alma. Yes. Die Alma, hulle kan, ek moes op vrouw gooi. No, yes. Want broer en sister kan moes sê, is moes een sonder, he. Thuis ek kom met Dis sien, het maak nou sin vir jou. En ook later in die jare het God die hele aarde weer gedestrooi. En ons, jy kan sê, ons is van Noag afgekom. Want Noag en sy familie het, was dan Noag het sy vrou in die aard gesit. En hy het drie seuns gehad, en sy drie seuns het ook drie vrouwe gehad. Yes, en hulle het allemaal, eindelijk, ons kan sê, allemaal van ons het definitief aan hulle afgekom. Yes. Man, oh, hy man nie, ons het, ja, ons man nie, hoe kan hy, en toe was hy Noag gewees, hy was, hy het voorbeelde gemaakt, yes. Toe wat hy die kinders, van ons klas, wat hulle voor kan gaan, was Tino Noag gewees, en die Noag se kind, se vrou, en daar is die story, wat hy see, yes, en, toe het hulle moes die toring van Babel gemaakt en toe het God moes laat allemaal hulle tale change sodat hulle nie kan die gebouw bou tot hemel toe nie. God het nie net hulle tale gechange, hulle het uit sy hulle die mense se vel kleur ook gechange, so hy het toe die Chinese gemaakt en die swartes en die wittes en die Indians sodat hulle nie elke saam kan werk en dis hulle op hulle eie land. Maar Noah was so en Noah het ek gedrink. Yes, hy het gedrink, yes. Ja. Nog gedrink. Jesus was sê. Ja. Okay, ek wil julle nog een laatste woordie wees, en dit is Maria, Jesus' ma. Jo. Jesus' perfect. Ja, Jesus' ma, dis hoe sy gelijk het. Jesus' perfect, sy was eigenlijk baie jong toe sy vir Jesus gehad het. As jy die foto, as jy die painting, ek het vir julle op die tyd die gewees, as jy die painting van vooraf kyk, lyk sy so jong meisie, sy lyk so sy is 14, 13, maar as jy die foto, die painting kyk van die kant soos ek, soos Melanie of ek, dan sal sy meer ouwer lyk, so kom ek skyf vir jou. Sy lyk, kyk nou, sy lyk so baie, sy lyk soos een jong meisie. Dan gaan ek het vir julle een bykie draai, dan gaan julle sien, sy lyk een bykie, sy lyk een bykie nou, 21, sy lyk soos sy is nou bykie na 20 of 19, 18, kan julle sien? Sy was eindelijk, denk ek soos 14, sy was jong, maar daai tyd het hulle nie, soos, by school, die seens het school geloof, en hulle, die schools vir die seens was Torah school. Hulle daar die bij. Nou die waan, my oma het kind of a frame geef wat waar Jesus, en waar Jesus nog een baba gewees het, hy het God, staan God en Maria, hy het God man over Jesus in die hand. Is het die Joseph die Jesus een pa op die aarde, Joseph? Het hy brein haar, of iets soos hy? Ja. Yes, dit is Joseph. God die vader het wat daar. Hy moes jy so. Ek het even mee my nou te noem. Kijk maar, die rij waan was net zo alig. En as ek dan nog al aan het paard het. Ja, saman. En as ek al aan het paard het. Maar jy is een naam, is jy baie nie prem. Is dit een prem nie? As ek al aan het paard. Hulle die prem sa het. Hulle die prem sa het. Hulle die prem sa het. Bethlehem. Nee, sê die paus. Nee, sê essie. Nie peregoed die. Goed het waar, haar is gemaakt.
Zij heeft niet die kind van God, Jezus gedaan. Zij is niet God, die. Ze is een mens. Ja! Ze gaan weg. Die baan, dat was een mens, zijn naam. Toen Jezus kwam geboren, wist ik toen Amos, mens, goed. Yes. Goed aan, Jezus. Ja, ik ga niet wel iets aan. In Engels weet ik, hulle noem het de Magi. Hulle is die, een paar mensen zijn, was konings. Maar hulle het daar die sterren gekregen en dat het gebeurt, dat die Messias gaan daar te komen. Ik weet niet hoe hulle dat gaan doen, maar hulle kon die sterren gezien waar daar die sterren kon komen. Hulle die sterren gemeesd of gemeet of gestudeerd. En dat is hoe hulle geweet het dat die Seun van God, die God van Allerhoogste, gaan geboren wees. Die ene wat die hele wereld gaan red. Hij is basically die savior, die superhero of die redder van die hele wereld. Hij gaat aarde toe kom en allemaal gaan gesaved word. En dis hoe hulle gekom het. En dis hoekom weet jy nou, Jesus, hier is nog een ding, Jesus het, was jy arm man nie, hy het jy swaar gekry nie, want daai goed is, het sy hele schoolloopbaan, laat sy male in een groot huis bly, Jesus het jy swaar gekry nie. So dit gee nie vir ons een rede om swaar te kry nie, want hy het jy swaar gekry nie. Hy was ook famous in sy plek, want hy weet my so goed gebouw. Mense het altyd vir hom gevra, Jesus kan nie vir my asseblief. Voordat hy mos nou sy miracles gedoen het, voordat mense gebeur het, oh my word, kyk julle, hy is eintlik die Seun van God. Voordat hy so geraak het, hy was 'n normaal mens in sy straat, in die straat van Nazareth in Galilea. Hy het vir mense gejaag, van sy paard mos, sy paard is dieselfde werk gedoen. Hy was 'n timmerman, hy het goed gebouw en so. Toe sy pa gesterf het, toe mos Jesus alles oorvat in die company. En hy was, Jesus was ook een businessman, so hy moes al die dinge gedoen het, vir mense gehelp het. Ah, Jesus kan nie vir my asseblief hier so, my achter my jaad, asseblief net een lekker bou nie, of kan nie vir my hier, vir ons bed bou nie, of een kassie in ons huis. Dis wat Jesus gedoen het. En hy het bome gedra, dus kom, was hy baie sterk, was baie muscles, hy het nog steeds muscles in die hemel. Mense dink altyd, Jesus is een maar man, is hy een maar man nie, hy is een pap man nie, hy is baie krachtig, baie sterk, hy het baie groot muscles, soos iemand wat gym elke dag. Maar hy het nie, ek sal nie sê hy het gejubbie, daar was seker mis nou die jubbie, maar hy het letterlik bome gedra, want hy moes dit gedoen om sê, want sy elk dag was te werk, ja. Jesus van Nazareth. Explain. Dis die liewe Jesus wat julle voorbid, hy is hier spak man, hy is baie sterk, en hy kan die duivel net so destroy. As hy uitvind, die duivel moord met jou, dit is die duivel wat vir jou so laat vloek. As Jesus uitvind, is die duivel wat vir jou so laat beklei, of vir jou so laat rook, of vir jou so laat drink, gaan Jesus die duivel seer maak. Jesus maak nie een van ons seer, hy maak nie die engel seer, Jesus maak die demon seer, en hulle moor sy met julle, ja, want hy hou, hy haat dit, hy het vir julle gemaakt, dat julle goeie mense is, maar die demons het vir julle opmoor, en hulle haat vir Jesus. Ek gaan julle nou sê, hoekom haat hulle vir Jesus, maar, ja, gauw die licht met aansoek. Die einde.